Vader, baie, baie dankie dat ek vir elke boetie en sissa kan bid vandag. Here, dankie dat ons bevoorreg is om Paasfees te kan vier. Dankie, Here, vir wat U Seun vir ons aan die kruis gedoen het. Dankie, Here, dat Jesus Christus nie vir 'n oomblik gehuiwer het of opgegee het nie, maar deurgedruk het tot aan die bitter einde. Dankie vir al die houe. Dankie, Here, vir die spykers. Liewe Here, dat alles aan daai kruis vasgeslaan is en dat Jesus Christus opgewek is en ons is skoon gewas, ons is vry. Dankie, Here. Mag elke boetie en sissa 'n geseënde Paasnaweek hê. Ek bid dat elke een hierdie Paastyd sal gebruik om net weer eens te besef wat Jesus Christus vir hulle gedoen het. Ek bid in Jesus naam vir die wat moet werk oor Paastyd, versterk hulle en laat hulle ook bewus wees van hoe lief U hulle het. Vir die aande wat voor lê, bid ek dat elke boetie en sissa goeie rus sal inkry. Vir die wat werk, bid ek dat hulle versterk sal word en ek bid vir vandag en Sondag se dienste wat plaasvind, dat die hand van salwing oor elke byeenkoms sal wees. Vader, beskerm asseblief elkeen deur hierdie Paastyd. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen.